23 Augustus 2022. En hierdie dit en dat en waaraf ook nog, en ek hoofsaaklik maar oor Engeland praat, die UK. Nou, dit is glad nie 'n internasionale geheim dat ek niks voel vir daai Engels. Die shit wat hulle hier in my land aangevang het, en wat hulle met my voorsate gedoen het, glo ek, dis nou payback time vir hulle. Maar ek moet daarom sê, ek kry die Britse burgers eintlik jammer, want daai leierskap van hulle is vasbeslote om hulle deur die hel te sleep. En ek weet nie waar kom daai korps vandaan nie. Jesus en daai ouens is windgat verby hoor. Dit lyk my hulle dink die British Empire bestaan nog. Ek hoor hulle het allerlei stories van hulle moet hulle regmaak vir 'n oorlog met Rusland en also en hulle soek kak met Rusland oralster. Daai manne gaan betaal vir hierdie stront. Die eerste stukkie. Moscow urges London not to create artificial hotbed of tension in the Arctic region in connection with British reconnaissance aircraft flight into Russian territory in Barents Sea. Russian Deputy Ambassador to the UK, Guzarov. Nou hierdie Engelse lyk vir my, hulle soek vir kak, nou vlieg hulle met daai spyplanes van hulle oor Rusland se grondgebied. En die Russe het hulle blykbaar net uitgedryf met 'n paar fighter planes. Maar nou vra ek myself die vraag af, wat gebeur nou as hulle nou daar so oor Rusland vlieg by daai area van hulle en die Russe besluit fuck that en skiet hom af. Dan wil ek nou nie daai kakspul hoor nie. British PM candidate Rishi Sunak urges Putin to be banned from the G20. We must send a strong signal to Putin that there will be no place for him at the G20 table until he ends his illegal war in Ukraine. Sunak was quoted as saying by Sky News citing his spokesman. Jy weet, daai Sunak, in any case, dis vir my eintlik 'n joke, laat hy nou ran vir die eerste minister. Ek dog daai is Brittanje. Maar dit lyk my dit gaan Britishstan wees, voorheen bekend as Brittanje. Want hulle is nou, kyk maar na hulle kabinet, is nie meer Britte nie boys. En dan kom hierdie Sunak met hierdie kak van hom uit. Maar ek het nuus vir hom, en dit wat besig is om te gebeur in die wêreld, is die G20 gaan een van die dae evaporate, want die mense swaai oor. Ek gaan nou maar sommer sê, hulle swaai oor na die BRICS groep toe, en naby bedoel ek nou maar eintlik alles weg van die weste af. En daai beweging is vinnig, ek het nie gedink dit gaan so vinnig, maar dit gebeur helfte. En dan hierdie interessante stukkie nuus. More than 50 migrants aged over 30 were registered as children in the last decade after lying about their age upon arriving in Britain. Those 30-year-olds were placed into schools with access to hundreds of children. So wrong, so wrong. En ja, hierdie Sophie, sy gee hulle nogal gas op Twitter, maar ek meen, yes and boys, kan julle nou aan hierdie kak luister na die kak wat hulle aanjaag? Ek weet nie hoe werk die ding nie. En ek gaan weer 'n keer noem, toe ek in die middel 2000s, sit ek hier daar in die woestyn in 'n braaivleis saam met 'n klomp Arabiere. En 'n bankier van Kuwait sê vir my, Mr. Colleen, Europe is in a shit. And I said, what do you mean? He said, financially, their pension funds has been mismanaged and they will not be able to pay the beneficiaries very soon. And I said, what do you mean? How long? He said, well, we estimate 15 years. Nou, dit was in 2005 wat die ouwe dit vir my gesê, 2005, 2007. Toe vraag ek vir hom, en wat dink hy gaan hulle doen? Toe kyk hy man my reguit in die oë en hy sê, they're going to kill the old people. Nou ja, ek het dit al voorheen genoem. Kyk nou wat doen hierdie Britte. Hulle bring daai immigrante teen fucking troppe van die goed op 'n dag in daar. En daai ouens kry moerse voordele onmiddellik. Hulle bly in 4-ster hotelle, hulle kry 'n helse toelaag, hulle kry 'n selfoon en ek weet nie wat die fok alles nie. Intussen, die Britse burgers wat bygedra het na daai fondse toe, sukkel hulle kan nie brood koop nie want die elektrisiteit is te duur. Nou hierdie prentjie moet jy nou maar nou kyk en of jy self verder dink, ek het al so baie oor dit gepraat. African governments are sending their people to Europe because they are unable to feed them. En Europe is so fucking stupid. Hulle vat hierdie ouens soos hulle inkom by hulle duisende. En hier is Sunak. Rishi Sunak has called on the G20 to ban Vladimir Putin for its summit until Moscow halts its military operation in the Ukraine. Nou ja, ek dink Putin kyk so een, kyk na hierdie ou se kak en sê ek moet fok jou.
en almal wat op jou eiland bly. British consumer confidence slumps in a record low. Consumer sentiments in the UK fell to a record lows in August as the cost of living crisis continued to deepen and inflation hit 4-decade high. Nou kyk, al wat ek gaan sê is, hierdie Britte gaan hulle gaan heel swaar kry. Maar hulle moet maar daar na daai parlement van hulle toe loop en vir daai bliksems gaan vra, okay, nou ons kan nou nie kos koop nie. En waar is al hierdie biljoene ponde wat julle daar vir die Oekraïne gee? Hoe die fok werk julle dit uit? Maar niemand sal dit doen nie. En nou ja, kyk na hierdie foto en dan verstaan jy nou wat het ek vroeër bedoel toe ek sê Brittanje is nou nie meer Brittanje nie. Hier is die Chancellor. Britain's next Prime Minister needs to pin the blame for soaring prices on the Russian President, the UK's Chancellor of the Exchequer, Nadim Zahawi, reportedly said. Ja, whatever hy sê, sy moer in 'n mandjie, al wat ek weet, is hierdie liegstories van hulle, gaan hulle gatte brand. Hulle wil alles op Putin blame. Hulle het hulle self opgedonder. En wat my die meeste verstom het, is waarvoor het daai Britte deur Brexit gegaan? Om weg te kom uit die EU uit, en toe hierdie kakspad nou daar in die Oekraïne, toe spring daai Boris Johnson soos 'n warm brak reguit binne in die pot in hulle mat, en hy wil net roer en deel wees van hierdie bekleierery. Fuck. Genuine question. Who is responsible for arranging for the illegal migrants to be put up in the 4-star hotels, be given mobile phones and cash? Is it the government, the treasury or some other body? En dit is 'n helse goeie vraag wat hierdie persoon vra. En nou ek het nou ja, toe ek die gesien het, was daar nog nie antwoorde gewees nie, maar die feit van die saak bly, ons weet, een ding is seker, die WEF sit agter baie van hierdie kak hoor, want onthou een van hulle mikpunte is om die wit kultuur uit te roei, want hulle wil nie die wit mense hê nie, want die wit mense is te clever vir hulle shit hoor. En dan hierdie gaan ek nou maar sommer net vir inligting gee, dis nou hierdie Britte wat so 'n windgat is, hulle moet maar hierdie stukkie lees en sien. Daai Samat ICBM, 2 minute en 2 sekondes, dan is die UK weg, gone. En ek het daar nie ene gesien waarin hulle gewys het, daai Poseidon torpedo wat die Russe op hulle van hulle duikbote het. Blykbaar sê hulle, as hulle een van daai goed afskiet aan die kus van Engeland, hy sal net so naby die strand kom en dan explode hy gaan nie die land tref nie. En dan as hy daai explosion gemaak het, 500 meter hoë tsunami, dan is Engeland net 'n naam op 'n map. Alles gaan weggewas wees, alles, niks sal dit kan oorleef nie. En soos ek vir my vrou op strand gesê het, onthou dit gaan nie net een so golf wees nie, daai ding gaan om 'n paar golwe hê. En dan kom ons nou weer by hierdie Mary. UK Foreign Ministry comments on Russia at upcoming G20. Russia has no moral right to sit at the G20 while its aggression in Ukraine persists, a spokesperson for the Foreign Commonwealth and Development Office said, according to Reuters. Nou al wat ek weet is, waar kry die Engelse die morele reg om by die G20 te sit, na die bliksems hier by ons, hoeveel duisend vrouens en kinders doodgemaak het, honderde duisende mense in Indië doodgemaak het, hierdie Britte, hulle gaan hulle gat sien, dis verseker, die skrif is aan die muur vir hulle. Nou weer Sophie Corrigan, 5,000 Albanians have crossed the channel in small boats so far this year. All 5,000 of them should be deported or arrested as none of them are coming from a war-torn country and have no right to be here. En sy's 'n lonely voice in die wildernis. Want dis wat ek het eendag in 'n debat betrokke geraak met 'n soutie wat verduidelik het van hoe powerful die UK is, toe sê ek, jou Royal Navy kan nie eers immigrante op rubber ducks van julle beach af weghou nie, so, dink mooi. En dan is hier so 'n bietjie somber nuus. The UK Conservative Party policy to sacrifice their own people well-being for the sake of supporting Ukraine's new Nazi regime and opposing Russia in the international arena will receive an appropriate assessment in their country in the near future. En dit is geplaas deur die Russiese ambassade. Hulle voorsien natuurlik daar gaan onrus kom in Engeland toe. En ek dink so. Kyk, die probleem wat Engeland mee sit is, sodra
dinge regtig taaf begin raak en die winter kom en daar's nie krag nie en kos is skaars en so. Die eerste goed wat gaan hand uitruk en dan mop maak is daai klomp immigrante. En dan hier kom ons by hierdie storie wat my al die hele dag de moere net. British soldiers told to get ready for war against Russia and prepare loved ones. Warrant Officer Paul Carney said soldiers should prepare their families for the possibility of being sent to the Ukraine to fight Russia in the war which has now been going on 6 months. Nou, ek het nou net nuus vir hierdie fucking Engelse. Ek het gisterand na 'n debat geluister, waarin die ouens gepraat het oor spesifiek Engeland se houding. En toe noem die een ou, dat die Oekraïne het omtrent 250.000 soldate verloor, dood en gewond. 250.000. Dis 'n moerse klomp soldate. Maar die riller is, dit is 3 keer meer as die totale Britse weermag. Dan kom hierdie Engels en soek hulle kap, meneer Russe. En dan hierdie kan julle maar deurkyk, dis nou maar net weer die tweet oor wat daai Samad ICBM missiele kan doen. 1 minuut 46 sekondes op Berlyn, 2 minute Parys, 2 minute 2 sekondes UK, 18 minute New York. One single Samad ICBM can destroy the size of France, 551,500 kilometers square. Boys, dis 'n moerse pyl daai hoor. En nou hierdie ene kon eintlik 'n warfok gewees het, maar dit is actually tragic. Cost of living pushing UK women into prostitution. Outreach workers warned Sky News on Saturday that the rising cost of living in the UK is forcing women into sex work, with some forced to meet clients on the streets. Nou ja, jy kan nou maar al daai goed lees as jy wil. Dit is eintlik weird. Maar dit lyk my nou hulle spyker vir 'n appel en 'n ei. En dan het ons nou weer hierdie stukkie, ek het dit op 'n ander nuusgroep gekry, het gaan ook maar weer oor the British soldiers told to get ready for the war against Russia. Is Britain thus threatening Russia with war? If someone says they want to kill you, you believe him and strike first. Is this what the British want? They went completely crazy on their little island. En ek stem heel saam met. En dan nou hierso, hierdie is ook, this is actually cockboys. Maar die Engelse het dit op hulle self gebring. Hulle regering het dit op hulle gebring. British to fire up wood stoves to avoid freezing this winter. Suppliers of firewood in Britain project sales to soar by a fifth during the upcoming winter, as millions of households may opt to fire up wood stoves to help cope with soaring energy bills. Nou ja, nou gaan ek weer sê, hoe de fok gaan die ouens wat in woonstelle, ek glo mos nie al daai huise en woonstelle het meer kaggels en stowe in wat jy hout in kan brand en so nie, so dis nie 'n groot persentasie wees van die populasie wat kan vuur maak nie, maar ek het al Briekmerke oor dit gedoen. Hierdie ouens, Europa is op pad terug na die steentydperk toe. En dan hierdie enetjie, RNLI landing illegal migrants on the beach. Why are they not being taken to a port? Too many cameras there. En wat vir my fucking skrikwekkend is, hierdie is 'n video wat ek hierdie shot uitgevat het. Hierdie ouens is fucking georganiseer hoor. Daai vlootboot, dis 'n amptelike boot van die Britte. Kom in en dan beach hy sy neus. En dan staan die ouens hier op die kant klaar reg, daai met die geel baadjies met lere en hulle sit lere neer en daai immigrante klim af. Hierdie is 'n beplande inval van Brittanje. En die Britte is te fucking stupid om agter te kom wat met hulle gaan gebeur. Dit gebeur onder hulle oë. En dan kom ons nou by daai barafak. Nou hierdie is nou weer die meer sensitief is, maar nou seker maar skiet, maar hierdie was hilarious toe ek dit sien. Boy dies after masturbating 42 times in one night. A 16-year-old boy in Brazil was pronounced dead after masturbating 42 times without stopping in Rubiuto town in Goiás region, Brazil. Kyk man. Hy perde, hy het gesê ruk vir vrek tot hy slek pa, en toe hy nou 2. Maar nou ja, op daai
skrikwekkende noot, angswekkende noot, klap hy like, klap hy subscribe, share wat die ding, en laat weet my hier in die kommentaar of julle van hierdie shit hou wat ek julle vertel. Lekker dag.